vind baie welkom. Baie welkom weer by ons eh uh, volgende lesing. In ons reeks gee met die Bybel, né, nee die Bybel. En vandag hanteer ons nou een van daardie onderwerpe wat ek amper amper ironiese onderwerp wil noem, die wederkoms. Hoekom sê ek ironies? Ironies omdat ek ek glo dat die hele Christelike wêreld vandag glo onderweterkomste. Is dit nie so nie? Almal glo aan die wederkoms. Maar praat nooit daaroor met mekaar nie. Bittermin word jy hoor jy in preke oor die wederkoms. Nou miskien het jy ook al gewonder of hierdie wêreld van ons ooit regtig tot 'n einde gaan kom. Of het jy miskien gewonder hoe dit gaan gebeur? Nou die Bybel is ons gids. Ons het vir mekaar gesê gee met die Bybel, net die Bybel. En eintlik is die Bybel baie baie helder, duidelik oor presies wat gaan gebeur as ons net om die kans gee om dit ons te praat en en dis wat ons ook dan nou wil doen. Kom ons bygoe ons hoofse te saam. Hemelse Vader, ons ons neem weer u woord in ons hand en ons kom met hierdie onderwerp na u toe en ons vra Here vertel vir ons vertel vir ons wat gaan gebeur hoe gaan dit gebeur en wat moet ons verwag dankie dat u woord eintlik vir ons die antwoorde het laat u gees nou saam met ons beweeg deur hierdie woord en, en laat ons die antwoorde hier vind wat almal hier lê ons vra dit in Jesus se naam amen Nou baie met die tyd gelede het hulle hele uitgawe aan hierdie onderwerp gewy. The end of the world. En so onlangs onlangs het Newsweek gekom en die vraag gevra: Will asteroids destroy Earth? Met ander woorde, gaan dit een of ander meteoriet wees wat hierdie aarde gaan tref en so gaan die aarde dan aan sy einde kom? Nou jy dachtu verskyn daar in 'n rapport uh beriggie die einde is naby. Die keer regtig hoor. Nou dis nou nie kerke wat sê nie, eintlik is dit 'n groep wat topwetenskaplik is wat 'n nuwe verslag oor die habitats vernietiging en die klimaatsverandering uh en die menslike bevolkingsgroei in die wêreld saamgestel het en gesê dat hierdie 3 goed 'n dodelike kombinasie is. En dat die aarde eintlik op sy einde afstuur. En dan natuurlik het ons die die voorspellings ook al gehad. Jy onthou hierdie 21 Mei, die wêreld gaan op 21 Mei gaan die wêreld eindig. En toe gebeur dit nou nie en en toe, toe het hulle dit verskuif na na die 20 Oktober 2011 toe omdat hulle konseis die teks verkeerd gelees het. En so gaan dit aan. Onthou jy aan die einde hiervan 2012 uh het ons so baie gehoor van van daardie datum 2012 2012 wat die einde is van die Maya se kalender en en hulle hele tydsduur uh van uh, 12000 jaar of iets van die aard wat dan sou gekulmineer het in op die 20ste van die 12de maand 2012. En almal het gewag Eintlik uh, word daar gesê in 'n rapport van die 6de Maart 2011 die voorspelling dat alles in Desember 2012 tot 'n einde gaan kom 'n sekerlik die belangrikste en die opsienbaarste van ons tyd. En dan is daar mense wat wat spekuleer oor die moontlike eindes van die van die aarde. Hoe gaan hoe gaan hierdie hoe gaan hierdie wêreld tot sy einde kom? Daar word gepraat van die moontlikheid van 'n totale kernoorlog uh wat alles het mekaar uit kan ruk die hele aarde eintlik in twee stukke kan laat spat of 'n biologiese ramp of of wapen uh uh of of een of ander Ebola virus waarvan hulle praat oor bevolking word genoem dat dit 'n uh, baie groot krisis is en dat die aarde naderhand net nie meer sy bevolking sal kan dra nie 'n uh, fusiebom, 'n nuwe wapen wat miskien tot stand gaan kom. Of dan in die 5de plek die verval van die hele ekostelsel. En al hierdie is tans aan die gang en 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 as jy hierdie vyf gaan kombineer dan het jy 'n dodelike resep vir die einde van hierdie wêreld. Weet jy, liewe vriende, die Bybel het reeds lank al vir ons presies voorspel hoe die wêreld tot sy einde gaan kom. En die goeie nuus is dat hy nie aan sy einde gaan kom as gevolg van 'n oorlog of hongersnood of 'n botsing van iets uit die ruimte nie. Inteendeel wanneer jy na die Bybel kyk, dan leer dit vir ons duidelik en ondubbelzinnig dat hierdie wêreld tot sy einde gaan kom met die triomfantelike wederkoms van Jesus Christus. Jesus sal na hierdie selfde aarde toe terugkeer wat hy meer as 2000 jaar gelede verlaat het en dan sal tyd soos wat ons dit nou ken eindig en dan sal 'n ewigheid eintlik ingelei word. En weet jy, dit was die troos van die vroeë Christene. Dit was hulle hoop, dis waaraan hulle vasgehou het. Paulus sit daar in 'n donker gevangenis. En uh, hy wag op die laksman uh wat hom moet onthou. En uh, hy skrywe aan Titus. Hy sê in Titus 2 vers 3 terwyl ons die salige hoop het en die verskyning van die heerlikheid verwag van die groot God en ons verlosser Jesus Christus. Nou Paulus kon hierdie bemoedigende brief vir sy kind Titus skryf in die geloof om hom aan die wederkoms van Jesus te herinner. So as jou lewe vanaand as gevolg van uh, ontmoedigende omstandighede donker is of hartseer is of wat ook al, uh, wil ek wil ek vanaand vir jou sê, wil jy nie vashou aan hierdie hoop, hierdie salige hoop, die wederkoms van Jesus Christus? Mag dit vir jou weer bemoedig, mag dit weer vir jou hoop gee. Nou die onderwerp waaroor die Nuwe Testament die meeste praat, is eintlik die wederkoms. Om teen teen eenheid elke 25 verse verwys op een of ander manier na die wederkoms. Eintlik het Christus meer hieroor gepraat as enige ander onderwerp in die Nuwe Testament. En eh uh, Paulus kon die swaard van die laksman tegemoet gaan omdat hy geloof gehad het in hierdie wederkoms. Hy gaan weer kom. Maar toe die disipels kom en in in vir die Here Jesus 'n teken vra van sy koms van die einde. Ja, hy het vir hulle uiteindelik in die fynste detail presies vertel en jy kan dit gaan lees in Matteus 24 en 25. Daar kan jy die hele tekens, al die tekens van die wederkoms. As jy mooi gaan tel gaan jy 13:14 van hulle kry. Waar hy presies vir hulle gesê het wat gaan gebeur. Maar Toe hy vir hulle vra wat gaan gebeur, wat was die heel eerste woorde wat hy vir hulle gesê het? Pas op dat niemand julle mislei nie. Pas op. Pas op dat niemand julle mislei nie. Want daar sal baie onder my naam kom en sê ek is die Christus en hulle sal baie mense mislei. Wanneer asal valse Christus se valse profete opstaan, hulle sal groot tekens doen en wonders. Om as dit moontlik was selfs nie selfs die uitverkornes te mislei. Met ander woorde, wat die Bybel vir ons sê, wat Jesus eintlik vir ons sê, pas op dat julle nie hier in die eindtyd wanneer die eindtyd naby is en alles gebeur, pas op dat julle nie mislei word nie. Want as jy nie weet hoe om die bedrieër uit te ken nie, dan kan jy maklik agter hom aanloop, meenende dat hy die Christus is. En Jesus het gewaarsku dat dit kan gebeur en hy het nie maar net oor 'n paar klomp lompe misleidings gepraat nie, het van hy het van verpersoonlikings gepraat wat wat ons vyf sinstye totaal gaan oorweldig. Byna die hele wêreld gaan mislei word. En hierdie bedrieërs gaan wonderwerke doen, hulle gaan siekes genees, hulle gaan hulle gaan buinnatuurlike dinge doen. En en as jy die Bybel nie ken nie en nie presies weet wat die Bybel sê nie, dan gaan jy mislei word. Het jy geweet dat die nuutste tegnologie die mense in staat stel om die wederkoms reël in die wolke na te maak. Hoeveel van die wêreld. Hoeveel van die Christene gaan agterkom dat dit nie die wederkoms is nie. As net een veilige gits. En dis die Bybel. So kom ons kyk na 'n paar kenmerke wat uniek is aan die wederkoms van Christus dat ons nie vandag mislei word nie. In eerste plek Sê die Bybel vir ons dat die wederkoms van Christus gaan sigbaar wees. Sigbaar. Want soos die weerlig uit die ooste uitslaan en tot in die weste skyn, so sal ook die koms van die seun van die mens wees. Nou in Openbaring 1:7 staan daar die volgende met betrekking tot die wederkoms. Daar staan en kyk hy kom met die wolke en elke oog sal hom sien. So false Christus kan hier en daar verskyn. Maar nie een van hierdie bedrieërs sal in die wolke van die hemel kan kom sodat elke oog hom kan sien nie. Nou nadat Jesus sy werk hier op aarde klaar gemaak het het hom gereed gemaak om hemel toe te vaar. Hy het sy vriende daar na die olyfberg toegeneem en nadat hy sy laaste opdragte aan hulle gegee het, is hy opgeneem in die hemel. Kom ons kyk wat sê die Bybel daarvan hier in Handelinge 1 van vers 9 tot 11. En nadat hy dit gesê het, is hy opgeneem terwyl hulle dit sien. En 'n wolk het hom voor hulle oë weggeneem en toe hulle nog stip na die hemel kyk terwyl hy weggaan, staan daar twee manne in wit klere by hulle. En hulle sê toe Galiléese manne, waarom staan julle en kyk na die hemel? Hierdie Jesus wat van julle opgeneem is in die hemel sal net so. Net so kom soos wat julle hom na die hemel sien wegwaarheid. Die verhaal sê vir ons dat twee engele van God het gekom om die disippels daar te verseker die belofte wat Jesus gegee het vervull sal word. En Jesus het duidelik vir hulle gesê wat hulle sou sien. Lukas 21:27 en dan sal hulle die seun van die mens sien kom in 'n wolk met groot krag en heerlikheid. So niemand gaan nodig hê om net te kom vertel dat Jesus gekom het nie. Jy sal hom op die wolke sien kom. Ana skou 'n ander teken wat die duiwel nie sal kan na maak nie. Christus gaan nie skielik in een of ander afgelege plek verskyn of uit 'n vleiende piering klim nie. Hoekom nie? Want hy kom nie alleen nie. Sy wederkoms gaan glorieryk wees. Luister wat sê hy self in Matteus 25 vers 31. En wanneer die seun van die mens in sy heerlikheid kom en Al die heilige engele saam met hom. Al die heilige engele saam met hom. Dan sal hy op sy heerlike troon sit. Hoekom bring Jesus die engele saam met hom? Wat moet hulle kom doen? Kom ons lees. En hy sal sy engele uitstuur met harde trompetgeluid en hulle sal sy uitverkorenes versamel uit die vier windstreke van die een einde van die hemel af tot die ander einde daarvan. Hulle gaan van graf tot graf vlieg om die graf te oop te maak en sy kinders bymekaar te maak. Sy so word vergesel deur sy al sy heilige engele En hulle gaan hierdie lig met onbeskryflike heerlikheid vul. Nou weet ons dat mense wat Christus